Jij kijkt C'est la vie. Baie welkom bij Vandaag C'est Besurre. Mijn naam is Gerard de Jager en samen met mij is Koos van der Merwe. Welkom Koos. Dank je Gerard. Het is lekker om hier samen met jullie te kan kuier vandaag. Nou, dingen lyk bietjie anders te by hierdie episode, want wat toe ons hierdie episode opgeneem het, was so dag of twee na die groot vloede hier in George die afgelope tyd. En ons atelier was, toe ons die volgende ochtend die instap, was ons atelier onder water. So net so boe enkel diepte onder water. En hy is nou uit mekaar uitgetrek. So ons gaan nou vir die volgende paar weke gaan ons nie in ons atelier wees nie. Maar binnenkort sal ons die nieuwe atelier alles opneem. Maar ons harte gaan uit in elkeen wat geraak is deur hierdie vloede. Ons weet van baie mense wat ons ken in ons gemeente self, wat baie skade gelei het. Ons harte gaan uit in elkeen van julle en mag julle ook in hierdie tyd vertroosting ervaar. Ons is bezig met hierdie reeks wat ons noem Jesus en Google. Nou, een ding wat ek nou die dag op die radio gehoor het, is hulle sê van dit voel amper asof 2021 een moeiliker jaar was as 2020 vir baie mense. En ons gaan toe in hierdie reeks en ons gaan kyk wat gaan soek mense op Google, wat is die trends van wat mense soek op Google van Jesus. En vir die afgelope paar weke het ons hierdie breakthrough trends gaan soek. En meeste van hulle het gegaan oor moeilike tye, hoe om God te vind in tye wat het voel alles val uit mekaar uit. Nou, hierdie specifieke een wat ons vanavond gaan nou kyk, of wel vandag, of wanneer ook al jy dit gaan kyk, gaan ons oor twee weke oor gesels, hierdie specifieke thema, hierdie trend wat ons nou gesien het, hierdie week specifiek een breakthrough trend was. Nou, ek wil net vinnig weer die disclaimer gee, dat trends verander in een oomblik. So, hierdie trend wat ons hier so oor vanavond praat, is die trend wat op hierdie stadium een breakthrough trend was, en dit kan enige tyd verander. Maar dit gaan oor Jesus Christ quotes. Dit is wat die mense gesoek het. Jesus Christ quotes. Baie mense in Suid-Afrika het hierdie afgelope tyd daar die drie woorde gesoek op Google. Nou, ons gaan vir die volgende twee weke oor dit gesels, en volgende week is ook ons laaste episode vir die jaar, maar kom ons gesels bietjie oor dit, Jesus Christ quotes. Gerard, ja, dit is een baie interessante, soos jy nou sê, breakthrough trend, is dit, dit is die technische woord, dit is die naam wat dit op Google is, jy weet, ek hou van Afrikaanse woorde, maar as een mens een trend, iemand het vir ons gesê, dit, jy kan tendens sê, en ek hou so mooi van die tendens. So, hierdie week, sy populaire tendens in die Google soektogmachine 3 dit was verskriklik. Jesus Christ quotes. En toe ek nou daar oor dink, dit is baie interessant. Dit kan natuurlik positief of negatief gesien word. Kom ons begin een bietjie by die skeptiese kant. Ek probeer dink, hoekom sal ek sê nou maar, in my rekenaar intik, George Washington quotes. Ek ken hom nie, ek het nog nie baie oor hom gelees nie, ek wil een paar interessante dinge oor wat hy gesê het. Dis gewoonlik, as ek nie een auteur gelees het nie, of ken nie, wat ek doen. Ja, soveel mense praat van daardie persoon, kom ek kry een paar aanhalings van sy groot wyshede. Ek wonder of een mens so met Jesus kan maak. Ek wil net een paar mooi goed hoor wat hy gesê het, of groot goed. Laat my altyd denk aan die koringkorrelkies. Ja, precies dit. Kom ons trek gauw een versiekie, so ietsie. Maar dalk nog verder van dit af. Ek glo dalk nie eers in hom nie, maar wat is die goed wat hy nou gesê het, wat mense so dier die eeuwe met hom beindruk maak? Kom ek ook maar kyk. Nou goed, daar is goeie soort nuuskierigheid. Alle geloofsonderzoeke begin ergens. Dikwels begin het op verkeerde plekke in aanhalingstekens in die sin. Dit gaan net oor my behoefte, dit gaan net oor ek het nou een probleem en God moet my help. Maar iemand het gesê, jy weet, God sal op enige plek met jou begin, hy wil jou net op die rechte plek uitkry. So baie van ons geloofsonderzoeke begin op een selfsugtige plek. Maar hierdie herinner my so effens. Dit kan wees dat die mens sê, ek wil net aanhaling sê, dat dit een
hy het dalk gesê, paar goed. Dis amper iets wat my laat voel, ek wil nie te nabij kom nie. Net die paar interessante feite hê. Asof Jesus net 'n wyse man was, wat dalk 'n paar wyse goed gesê het, 20 eeuwe gelede, en dit kan dalk vir my ook goed wees om daarvan kennis te neem. Kan jy so met Jesus maak, om net 'n historiese wyse persoon maak, en sê, dit sal daarom vir my goed wees, om 'n paar aanhalings te hê van die groot goed wat hy gesê het, dan weet ek daarom wat hy gesê het. Jy kan nie so met hom maak nie. Daar is baie gelowe wat so oor Jesus dink. Ja. En dis precies wat hulle dan sal sekerlik soek, net 'n paar quotes. Jy gaan nie reg kom daarmee nie. Jesus wil nie jy net met 'n paar aanhalings leef nie. Ek hou van hierdie ding wat C.S. Lewis gesê het. Hy sê, jy kan nie sê Jesus is net 'n wyse man nie. Want dan maak jy goed dat hy gesê het nie sin nie. Jy gaan of moet sê hy is 'n massiewe krimineel of hy hoort in 'n gestig. Maar moet nie sê hy is 'n wyse man of net 'n goeie man nie. Kom ek lees vir jou dit. I am trying here to prevent anyone saying the really foolish thing that people often say about him. I'm ready to accept Jesus as a great moral teacher, but I don't accept his claim to be God. That is the one thing we must not say. A man who was merely a man and said the sort of things Jesus said would not be a great moral teacher. He would either be a lunatic on the level with the man who says he is a poached egg, or else he would be the devil of hell. You must make your choice. Either this man was and is the Son of God, or else a madman or something worse. You can shut him up for a fool. You can spit at him and kill him as a demon, or you can fall at his feet and call him Lord and God. But let us not come with any patronizing nonsense about his being a great human teacher. He has not left that open to us. He did not intend to. Jesus het nie die opsie vir jou gegee, dat jy kan oor die weg kom met 'n paar mooi aanhalings van my, want ek was net 'n wyse persoon nie. So Gerard, ek het toe gaan dink, toe jy nou vir my sê, dit is die tendens van die week. Het jy gesien hoe Jesus, vooral in daardie dramatiese drie hoofstukke, Johannes 5, 6 en 7, doelbewus die geleerdes van sy tyd gekonfronteer het en op 'n plek gebring het dat hy sulke radikale dinge gesê het dat as dit nie waar was nie, hulle hom sou moes doodmaak. Maar as dit waar was, dan is dit presies wat Lewis hier sê, hy is God en jy kan nie net met God so maak. Geef my net so 'n paar mooi sinne. Geef my hier en daar 'n paragraafie nie. In Johannes 5, kom ons vat daai drie hoofstukke vinnig. Genees Jesus, 'n man daar by die bad van Bethesda. Hy was 38 jaar siek. En is 'n Sabbat. 38 jaar kon niemand hom help nie. Nou is dit 'n Sabbatdag, Jesus sê, ek sê vir jou, staan op. Neem jou bed op en loop. Dan is hierdie godsdienstige leiers woedend. Want hy, Jesus, werk op die Sabbatdag. En hy sê vir hierdie man, hy moet sy bed optel en hier loop. Hy mag het nie doen nie. Hulle wil liever sê, hy moet daar bly lê siek. En dan wil hulle Jesus doodmaak, sê vers 16. Omdat hy dit op die Sabbatdag gedoen het. Dan, Jesus is soos, hy, wat sal die mens nou sê, hy maak die ding erger. Hy versag dit nie, sê, maar die ouens, laat ek vir julle verduidelik, man, kom, dink nou mooi. Hy antwoord, my Vader werk tot nou toe, op hierdie Sabbat, en ek werk ook. Skielik begin hy, van homself praat, asof hy uit die hemel kom. Nou sê vers 16, en hieroor het die Jode,
toe nog meer probeer om hom dood te maak, omdat hy nie alleen die Sabbat gebreek het nie, maar ook God sy eie vader genoem het en hom met God gelijk gestel het. Soveel mense sê, hulle sien nie die drie eenheid in die skrif nie. Dit is oorals. Hier sê Johannes, onthou, Jesus het, toe hy daar die stelling gemaakt, homself met God gelijk gestel. Hy sê, ek is nie net een wijse man, wat vir jou paar aanhalings kan gee nie. Gaan hy verder en begin hy met hulle praat. Hy sê, die Vader kan mense uit die dode opwek en levend maak, vers 21, net so maak ek ook levend net wie ek wil. Klink dit soos iemand wat maar net een paar wijse woorde sê. Hy sê, en dan, ek gaan die hele mensdom oordeel, die volgende vers. Die ganse mensdom, ek gaan hulle oordeel. En allemaal wat die Seun, moet die Seun eer, net soos hulle die Vader eer. Kan jy glo, hier is een man wat sê, jy moet my eer, net soos jy God die Vader eer. Wie die Seun nie eer, nie eer ook nie die Vader nie. Dink mooi, is dit woorde net van een wijse persoon? Ek stem saam met C.S. Lewis. Nee, nee, nee. Hierdie persoon hoort of in een sielsieke inrichting. Want hy sê, jy moet my net so eer soos God. En die omstandighede worden. Nou, in hierdie omstandighede. Nee. So Jesus maak seker, ons denk nie aan hom net as een wijse persoon, by wie ons een paar mooie gezegdes kan kry nie. Ons gaan hy so, hy sê, voorwaar, ek sê vir julle, daar kom een uur, en dit is nou, wanneer die dode die stem van die Seun van God sal hoor, en die wat het gehoor het sal lewe. Ek gaan met die hele dood, alle mense wat gesterf het, gaan my stem hoor. Nie net een wijse man wat so praat, want soos die Vader lewe het in homself, nou sê, soos God in homself lewe het, dit is nie geskep nie, dit het nie begin nie, dit is, hy sê, net so het die Seun ook in homself lewe. Ek leef net soos wat God leef. En ek het die mag om te oordeel. Hy sê, moenie hieroor verwonderd wees nie, ek is nie 'n gewone mens nie, met ander woorde, want daar kom 'n uur, wanneer almal wat in die grafte is, my stem, die stem van die Seun van die mens, sal hoor. Julle wat dood is, eendag, die stem wat jy gaan hoor, is myne. En dan sal ek julle verdeel. Party gaan na die opstanding van die lewe toe, ek sal daaroor besluit. En ander gaan na die veroordeling toe, en ek gaan daaroor besluit. Kan jy sien, om te sê, my belangstelling in Jesus is, ek wil 'n paar van sy mooie woorde kry van my. Ek soek 'n koringkorrel hier of jy het hier met iemand heeltemal anders te doen wat net nie hierdie opsie vir jou ooplaat nie. En dan sê hy, julle het nog nooit die Vader se stem eers gehoor nie. Julle het nie sy, onthou hierdie mense met wie hy praat van, hulle ken die hele Ou Testament uit hulle kop uit. Hy sê die woord van God bly nie in julle nie, omdat jylle hom wat gestuur is nie glo nie. As jy my glo nie, glo nie, glo jy nie in Godse woord nie. Het is of absoluut arrogant, of hier is een ander wese as wat jy dink. Hy sê, jylle ondersoek die skrifte. Kyk nou mooi. Omdat jylle meen, dat jylle daarin, in die skrifte, die ewige lewe het. Maar, Gerard, dan sê Jesus hier die aangrypende ding. Maar die skrifte praat van my. Jesus kom en hy sê, oor honderde jare, oor eeuwe en eeuwe, het jylle hierdie geskrifte gekry. Alles wat daar geskryf is, gaan eindelijk oor my. Of hy is absoluut arrogant, verwaand en verward. Of hy is God. En dan sê hy hierdie woorde. Hierdie woorde, jylle onderzoek die skrif, want jylle dink jylle sal lewe kry as jylle die skrif gehoorsaam. Maar jylle wil nie na my toe kom, om die lewe te heen. Kan jy glo? Jesus, daar was een mens wat gesê, maak nie saak wat jy lees nie, het sê jou nie help as jy nie na my toe kom. Ek is die bron van lewe.
hy sê, as jylle nie die geskrifte glo nie, dat dit oor my praat nie, hoe sal jylle ooit my woorde glo? En dan sit hy sy woorde op gelyke vlak met die Joodse kaan. So, jy kan sien, hulle is woedend vir hom, maar Jesus maak seker, jy verstaan, ek is nie net 'n wyse man. Hy gooi dit openbloot. In Johannes 6 gaan hy dan verder. Hy sê, ek het God gesien, die Vader. Ek kom van hom af. En ek sê vir julle, as jy in my glo, dan gaan jy vir ewig lewe. Wie sê dit? Ek is die brood van die lewe, sê hy dan in vers 48. Ek is brood wat uit die hemel neergedaal het, sodat mense nie moet doodgaan nie. Nou begin die Jode stry. Hulle sê, hoe kan hy dit sê? En dan sê hy verder. As julle nie my vlees eet en my bloed drink nie, dan gaan julle dood. Hulle is verdeeld. En hulle sê, maar wat is hierdie mens? En ek probeer nou oor 'n klomp goed gaan, anders gaan ek te lang praat. Maar dan sê hy in vers 64, vers 63. Dis die gees wat lewend maak. Die vlees is van geen nut nie. Die woorde wat ek praat is gees. Jesus sê, die woorde wat ek praat moet jou en is lewe. So Jesus wil nie, ons moet net 'n paar interessante dinge oor hom ondersoek nie. Ons wil hê hy moet met myself, hy wil hê dat ek hom moet toelaat om met myself te praat sodat ek kan lewend raak in my binneste. Jesus sê, ek gee nie net slim goed vir jou nie. As ek regtig met jou praat, is dit nie koringkorreltjies nie, is nie aanhalings nie. Ek kom om jou lewe te gee, jou hele lewe te verander. Kus ek hou van wat daar in vers 60 daar staan. Hy sê, en baie van sy disciples het gesê, toe hulle dit hoor, hierdie woord is hard. Wie kan daarna luister? Ja. En dit is wat hierdie woorde doen. Dis moeilike woorde. Dit verander alles in jou wese. Absoluut. En dit is nou by ons tendens vir die week. Jy kan natuurlik net 'n paar mooi goed sê. Jy moet ander lief hê. Hoe Jesus die wette wat al die reeds bestaan en net baie mooi geïnterpreteer het. En jy moet vergewe. Maar jy sien, dan trek jy nou net 'n paar koringkorreltjies. Hier sê Jesus goed wat jy nie in die aanhalings wil kry nie. Sê hoorie, moeilike dinge. Ek moet met jou praat. As jy nie my woorde het nie, gaan ek jou oordeel. Die oordeel van alle mense is in my hande. En nou, 'n klomp mense verlaat hom dan, selfs aan sy volgelinge. En dan sê Jesus vir sy naaste volgelinge, hy sê, maar wil julle nie ook maar weggaan nie? Vers 66 sê, hieroor het baie van sy disciples besluit, hulle wil nie meer met hom wandel nie, oor die goed wat hy sê. Jy sien, hulle hou nie van hierdie aanhalings. Toe sê Jesus vir die 12, die naastes, vir julle nie maar ook gaan nie. Ek is nie om net 'n paar oulike goed vir jou te sê, dat jy lekkerder kan voel nie. Maar kyk wat antwoord Petrus. Here, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde van die ewige lewe. U het nie net 'n paar koringkorrels nie. U het nie net 'n paar interessante goed om op 'n yskas te sit nie. U het nie net 'n plakker vir my kar se kattebak nie. U wil my lewe van u. Ons kan nie van u af weggaan nie, want ons is nie mense wat net 'n paar aanhalings soek nie. Ons wil hê verander ons lewe. U het woorde wat my lewe verander. Ja. En dan Johannes 7. gaan Jesus, nou kom die klimaks en dan is ek klaar, die verdere konfrontasie. Nou gaan hy in die tempel in. En hy sê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. As jy na my toe kom, gaan jy die Heilige Gees kry. Jy drink kom by my. Watter mens kan dit sê? Toe staan 'n geweldige verdeeldheid tussen die mense. Klomp mense wat hom volg en sê, ons wil al hierdie mooi goed woorde wat hy sê, maar as, jy sien, dis die aanhaling mense, die koringkorreltjies. Maar nou kom hy sê, as jy na my toe kom, gee ek jou die Heilige Gees en dit loop oor. Jou diepste behoefte kan ek, net ek, bevredig. Nou is al verdeeldheid. Wie sê sulke goed? Nou wil hulle hom gevange neem, sê Johannes 7 vers 44, maar niemand kan die hande aan hom slaan nie.
En nou kom die overpriesters, die leiers achter die skerms, en hulle sê vir die mense, waar, hoe kom het julle om nie gebring nie, hoe kom het julle om nie gevang nie? Luister wat antwoord hulle. Nooit het een mens so gespreek, soos hierdie mens nie. Hulle sê, ons kon het nie. Hierdie ouens het hierdie mense in die skare ingestuur om hom te vang. Hulle sê, ons kon nie. Toe hy praat, dit was onmoontlik. Want het is nie net een wijse man nie. Het is nie net een profeet nie. Ons kon nie ons hande op hom lê. Jy sien, dit is Godse woorde. En as Godse woorde dit met my doen, dan kan ek nie bekostig om nou en dan in een kerk te wees nie. Nou en dan bykie my Bybel op te maak, of op Google te klim, en te sê, ja, ek laat my paar mooi goed van Jesus uitvind. Wat het hy daar gesê? Dat was al die paar groot goed wat hy gesê het, sal lekker wees om dit. Hy laat jou dit nie toe nie. Hy wil of jou God wees of niks. Hy is nie een bron van een paar mooie morele praatjies nie, een paar wyshede, of een paar goed wat jou leven kan makkeliker maak nie. Jesus is God die Seun, hy is God, hy het lewe, en jy vat of al sy woorde en sy persoon, of jy bly weg. Jy het een paar keer nou gesê, wat mens kan dit sê? En dit is een goeie vraag, wat mens kan dit sê? Geen mens kan dit sê nie. Want dit is nie wie Jesus, Jesus was nie net een mens gewees nie. Maar Gerard, ek sal daarmee volstaan vir die week, maar kom ons gee die mense die voordeel van die twyfel wat Jesus Christ quotes in Google ingetik het, en sê, miskien is daar iets anders daar. Dis mense wat sê, wat is van die wonderlikste goed wat ooit gesê is, en hulle het dalk een vermoede. Hierdie is wel die persoon wat die grootste goed gesê het. En dan verwonder ons ons volgende week as een afsluiting oor Godse woorde self. Nou, dit wat ons nou vanavond gehoor het, is harde woorde. Want die woorde wat Jesus ons nou toe roep, is baie keer baie moeilik. Dis woorde van neerlee, dis woorde van doodgaan. Nou, ek moet my, daai gedeelte wat sê, ek moet my kruis opneem. Dis woorde wat sê, ek moet neerlee, dit is swaar woorde. En dit is soos jy sê, dit is nie net altyd net iets om jou te laat beter voel, of om jou te laat lekker voel nie. Die woorde is baie keer swaar, maar wanneer jy erns maak met hierdie woorde, dan kry jy lewe. En dit is die lewe wat net God vir ons kan gee. So ek wil jou nooi om gedurende hierdie gesprek, wat jy dalk, as jy die gesprek verder vat, om hierdie gedeeltes deur te lees. Johannes 5, Johannes 6 en Johannes 7. Gaan lees dit deur, gaan kyk na die woorde wat Jesus gesê het. En maak erns met daardie woorde wat Jesus gesê het. En kyk wat sy verskil dit in die mense lewe maak, wat die mense erns maak daarmee. Dit is my uitnodiging vir jou vanavond. Baie dankie, Koos. Volgende week, soos ek gesê het, is ons afsluiting vir die jaar. Kan jy geloof, Koos? Ja. Einde van die jaar is hier so. Is 1 December is ons laaste episode vir die jaar wat uitkom. Dankie vir die reis saam so ver. Maar of jy weer eens nooi, vat die gesprek verder. Gesels met jou sirkel. Jou sirkel is enige iemand met wie jy een nieuwe pad mee stap. Is dalk jou huisgesin, is dalk een vriendekring, is dalk jou fysische klein groep. Gesels hier oor en kom ons wees lig vir die wêreld. Mag jy 'n wonderlike week verder hê en dan gesels ons volgende week vir die laaste keer. Tot ziens.